Wilma Adamson, redacteur van die Suid-Kaap Forum, en ek gesels vanoggend met Sebastian Beaumont. Hy is deel van 'n komitee wat die competitie jaarliks aanbied. Nou maar Sebastian gaan vir ons meer vertel van hierdie event vandag en hoe dit verloop. Sebastian. Ja, ons is baie blij om hier so in Stilbaai weer te wees vir die tiende jaar wat ons in Stilbaai aankom vir die Windnis Surf Classic. So dis 'n groep wynmakers, wynbedryf ouens wat en dames wat hier so surf. Ons is so amper 60 surfers uit die wynbedryf uit en ons doen dit elke jaar. Ons vat een dag af omdat ons nie golf speel nie, dan kom surf ons. Ons vat ons besigheid en ons sê vir hulle nee, ons gaan daai dag af hê om te surf. So ons kom hier so Stilbaai toe want ons is nou allemaal families en dis die beste plek vir die hele familie om hier te wees. En is baie rustige georganiseerde surfing event wat gebeur en ons is altyd hier in die winter want dis wanneer ons tyd het om die dinge te doen en wanneer die branders die beste is. Ons was daar by ons noem die plek eintlik is nie baie PC nie, maar dis Kakgat en daar aan die linkerkant van Jongensfontein, maar die branders en die rip was 'n bietjie erg. Die dolfyne was daar buite. Hulle dit is die ouens wat het beste geniet het. Vir ons was dit 'n bietjie dangerous, gevaarlik vir die ouens wat nie heeltemal elke dag surf nie. Maar so ons het hier na Stilbaai punt toe geskuif en ons gaan die res van die kompetisie hier so hou. So die reën weer het so 'n effens effek gehad op die dag? Ja, nie eintlik nie, want jy weet surfers is mos nat in die water, so ons gee nie eintlik baie om oor die reën nie. Die reën is nie vir ons te erg nie, maar dis meer oor die veiligheid van almal wat betrokke is met die kompetisie en dat vir almal pas, almal werk in die beste manier wat het kan. So ons is hier by die punt, ek dink ons gaan baie lekker branders hier soos die gety inkom en dan sal ons maar sien. Tussen die galjoen ouens en die ouens sal ons maar paar waves ook vang. Ek sê jou baie dankie en geniet die dag. Goed gesien, lekker om hier te wees.